Ons is hier by 'n skool in die Pretoria omgewing en die opgewondenheid hier rond is byna tasbaar. Dit is natuurlik terug skool toe vandag. Ek is seker daar's groot opgewondenheid in huishoudings die land oor. En van Solidariteit se kant af wil ons vir leerders, vir onderwysers en vir ouers sê sterkte met die jaar. Ek hoop julle geniet dit sommer terdee. Ek hoop 2024 is een van die heel bestes. 2024 is wel ook die jaar van die nasionale verkiesing en dit bring sy eie uitdagings mee. Nou ja, daar gaan heelwat toerusting gebruik word deur die regerende party om stemme te verseker en een daarvan is die BELA Wetsontwerp wat natuurlik betrekking het op skole. Dit raak ook ons skole se taal en toelatingsbeleid. Solidariteit gaan dit ten sterkste teenstaan hierdie jaar, al is dit reeds deur die nasionale vergadering goedgekeur. Ons het wel die gemeenskap se steun daarin nodig. Onderwysers en ouers, ons vra julle steun in ons veldtogte teen die BELA Wetsontwerp. Gaan hou dop op ons sosiale media en op ons webtuiste en daar sal julle geleentheid kry om dit te kan steun. Ons het reeds gesien in die laaste week of wat hoe daar probleme opduik met skoleplasings. Nou dit is tipies van die soort dinge wat sal kan gebeur wanneer onderwysdepartemente groter insaag het in ons skole bestuur. Ons wil graag hê ons ouers moet 'n groter insaag behou en ons vra dat julle ons aksie steun. Geniet die skooljaar, gaan groot in 2024 van Solidariteit se kant af. Vriendelike groete.